We're choosing celebration, breaking into freedom. You're the song of our hearts. We cast aside our shadows, trust you with our sorrows. You're the song of our hearts. Dancing to the rhythm of your heart. We're rising from the ashes to the stars. You're the joy, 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 light in my soul. The joy, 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 making me whole. Though I'm broken, I am running into your arms. Thank you.
gemaak om saam te wees. Jy is gemaak vir verhoudinge. Ons is nie geskape om alleen te wees nie. Die wêreld voer vir ons alleen en ons sluk om, dat ek is okay, ek is beter af as ek alleen is. Die woord van die Here ken nie so 'n storielyn nie. Die kultuur dryf ons tot self-made men. En dan het vir mekaar gesê, nie eers Lone Ranger was alleen nie. Almal van ons het iemand nodig om die pad, die journey van die Here, die avontuurpad van die Here saam met ons te stap. Die tweede Sondag het ons gesê, ons om groot te leef, het ons mense rondom ons nodig met wie ons diep verhoudinge moet hê. Een van die leefgroep sessies het ons gepraat oor grootboomsyndroom. Dat ons nie elke drie jaar onsself sal uitplant in 'n ander gemeente in 'n verhouding en goed. Iewers moet ons diep wortelsisteme kry, dat ons bome kan groot word. Hier as jy net om die draai gaan, sê jy sien, is die boom van Agapay met die vyf takke, die vyf bedieninge van ons gemeente. En die gedagte met die boom is, dat vele mense onder die boom kan kom beskutting en skadewee, lafenis kry. Jy moet 'n groot boom word, met diep wortelsisteme, dat jy wyd kan span en baie vrugte dra, maar dan het jy diep, lewenslange verhoudinge nodig, ook in die gemeente. Die derde Sondag het ons gesê, ons kan nie net in die gemeente en in ons leefgroepe goeie diep verhoudinge hê nie. Die Here stuur ons uit, ons is gestuurdes. Wanneer ons ingekom het, moet ons weer uitgaan. Ons moet ook diep verhoudinge met mense buite die gemeente leef. En om dit reg te kry, moet ons partner met die Heilige Gees. Ons het gesê, die P staan vir pray for open doors, dat die Here deure sal oopmaak met wie ons moet gesels. Die A staan vir appeal to common interest. Gaan speel saam met die ou golf, gaan drink saam met haar koffie, maar bou 'n verhouding, kry 'n gelyke platform. Moenie by die deur instap en sê, daai ding en daai ding, daai ding is van die Satan, verbrand hom nie. Dis onnooselheid. Appeal to common interest. Die R staan vir reach out to someone. Die Here het gesterf vir mense. Kom by mense uit, reach out to someone, wat hy die deur voor oopmaak. Die T, tell your story. Deel wat die Here vir jou gedoen het met daai persoon. Iewers met die golf van die koffie ophou en ons moet begin gesels oor die evangelie. Die N staan vir nurture, hierdie verhouding, wat die deure wat die Here vir jou oopgemaak het, dat ons nie net salesmen sal wees wat die Here aan mense wil verkoop nie, maar dat ons werklik in 'n verhouding met hulle sal staan en nurture daai verhouding. Die E is belangrik. Hê 'n verwagting dat die Here werklik iets in hierdie persoon se lewe wil en gaan doen. Bid ook met 'n verwagting en die R staan vir represent God. Moet niks doen as jy nie van plan is om God se ambassadeur te wees in die wêreld nie. Die vierde week het ons gekyk na 1 Tessalonisense 5 vers 11 wat sê, soos julle reeds doen, moet julle aanhou om mekaar moed in te praat en mekaar geestelik op te bou. Geestelike opbou vind nie net plaas deur hierdie wonderlike kursusse en geleenthede wat ons vir jou gee nie. Geestelike opbou gebeur onderling. Die vroeë kerk het nie kursusse gehad nie, hulle het nie eers 'n Bybel gehad nie, hulle het mekaar gehad, en deur die Gees wat van die een na die ander werk, het hulle mekaar opgebou, en het hulle geestelik maturity bereik. Hoe bou ons mekaar op? Deur mekaar se waarde te bevestig, waardeer mekaar, waarde te bevestig, deur vir mekaar te bid vir geestelike groei. Het jy onlangs vir iemand gebid, dat hy of sy sal geestelik mature word? Kan jy imagine as ons hele gemeente bid dat die Here ons mature sal maak? Dan gaan jy sien hoe val die klaviere in hierdie kerk. Deur foute te erken, deur eerlik te wees met mekaar. Gister by welkom by die familie het een dame wat onlangs van Amerika af teruggekom het oopgemaak. Gesê die Heilige Gees oortuig haar dat sy moet nou eerlik raak. Sy gee front voor wat het nie is nie. En dit was bietjie vreemd vir die res van die ouens, en ek moes vir hulle sê, ouens, kerk is messy, want kerk is 'n huishouding, daar gebeur goed in jou huis, wat jy sê, oeps, die bure moet net nie hiervan uitvind nie. Dis huisgesin, dis kerk, verhouding, familie, en vierdens, deur mekaar se toewyding te waardeer, wanneer iemand toegewyd is aan die Here, moet ons dit waardeer en erkenning gee. Week 5 het ons gesê, ons is gemaak om saam te dien, en wanneer ons saam 'n verskil maak, dan dien ons saam die Here. 1 Korintiërs 3 vers 9, ons is God se werkspan, hy gaan nie die engele stuur nie, ons is sy werkspan. Romeine 12 vers 5 sê, ons het mekaar nodig, want nou een deel van my liggaam nie sy kant bring nie, lei die hele liggaam, en saam kan ons net soveel meer gedoen. Prediker 4 9, 2 is beter as 1.
Die zesde week het ons gesê, fellowship betekent soveel meer als koekies en thee. Fellowship is om gemeenskap met mekaar te hê. My gees stig en bou jou gees. Maar oppas, jou negatieve gees breek my ook af. Gemeenskap is fellowship, Filippense 2 vers 1. Dat daar deelname is. Dat jy actief deel is. En soos ons net nog gesê het, as jy nie daar is nie, lei die lichaam, dan moet iemand anders ter twee keer doen wat jy moes gedoen het. Romeine 15 vers 26 sê, fellowship het ook te maak met dat elke deel bijdra. Bijdra van jou kennis, bijdra van jou wijsheid, bijdra van jou omgee, bijdra van jou finansies, bijdra van jou energie en jou tijd. Bijdra is deel van fellowship. En vierdens vrygewigheid, 2 Korintiërs 9 vers 13. As allemaal van ons iets gee, van al die goeders, dan is daar volop vir allemaal leer die woord van die Here. Kan ons aanhou om groot te leef deur hierdie goed aan te hou doen, broers en sisters, familie van Jesus? Kan ons? So twee van ons gaan, dus sekere sukses. Jesus het nie so groot sukses, hy het 25% sukses ryd gehad, so ons is ok. Kom ons hou aan groot lewe. Kom ons vergeet nie van dit wat ons geleer het nie. Nou vanmôre beweeg ons verder, waar ons gepraat het oor ons collectief vir hele kwartaal, wil ek nou terugkom na jou toe. En ek wil wegspringen vir jou sê, dit is een moeilike reeks. As jy aan die een lekker pizza was, dan moet jy weet, hierdie is een taai steak. As ons gaan gesels oor waardes, weg van ons af terug na jou toe, en specifiek jou hart, jou waardes. Wat is waardes? Waardes is jou kern oortuigings, wat alles wat jy in die lewe doen bepaal. Daar is sekere goed in jou kop, wat soos 'n kompas werk. Jy gaan nie buiten hierdie riglyne gaan nie, want dis jou waarde. Jy het voor die tyd besluit, jy gaan of jy gaan nie saam met iemand slaap nie. Dit gebeur nie toevallig, oeps, dit het gebeur nie. Jy het vooraf besluit om die grensdrade op te stel. Jou waardes is jou kern oortuigings, wat alles wat jy in die lewe doen, bepaal. Daar is een verskil tussen dinge wat jy doen om sukses te behaal, en dinge wat jy doen wat saak maak. Van ons ouwe persoon hier onder ons, as ons bykie 10, meer as 10 minute met hulle tyd spandeer, gaan hulle vir jou sê, hulle het soveel tyd en soveel energie, soveel focus geplaas, om sukses te bereik. En net 3 jaar daarna, toe sê hulle, ek dink die prijs wat ek betaal het vir sukses was te groot, want dit wat regtig saak gemaak het, het ek toe nie by uitgekom nie. Waardes is die goed wat saak maak, ouwens. As jy 'n lewe wil bou wat lewenslang sukses en saak maak meebring, moet jy jou hele lewe lang bou aan jou Bybelse waardes. En dis na hierdie waardes wat ons van volgende week af gaan begin kyk, om seker te maak, hierdie goeders is in plek in ons lewens. Dat ons sukses en saak maak kan by uitkom. Dis interessant om te hoor dat basis die hele wêreld behep is met hierdie gedachte van wat word van ons waardes. George Barna is 'n ou wat navorsing doen en ek luister graag na hom, ek lees sy boeke of sy artikels, daar is nog 'n ou met die naam van George Gallup. Gallup is nie 'n geestelike organisasie nie, en Gallup het gesê, vandag het mense 'n groter probleem met die waardes van ons samelewing wat die heeltyd verander, meer as enigiets anders ter die laaste 60 jaar. Hierdie krisis van waardes oorspan basis elke facet van ons samelewing. Dink 'n bietjie aan ons politiek. Hoe dit dramaties verander het. 'n Klompie jare gelede was die ouens wat verkies is op daai in daai saal, die volkssaal by mekaar om my en jou te verteenwoordig. Kyk hoe die waardes geskuif. Vandag is hulle daar net vir hulle self. En is nie net by ons nie. Blaai deur die boeke van die wêreld en jy gaan dieselfde goed agterkom. Dink 'n bietjie hoe die waardes oor besigheid doen geskuif het. 'N Paar jaar gelede, wanneer jy getrou was, wanneer jou pryse goed was en jy het goeie werk gelever, was jy 'n suksesvolle sakeman. Julle weet vandag, is dit nie wat jou werkkwaliteit is nie, maar wie jy ken, wat jou suksesvol maak. Dink hoe die waardes van vermaak verander.
Dit wat ons ouders voor hulle oog gerol het, hoe kan jy dink, dis vermaak is vandag alledaags. Dink aan ons onderwijs, hier is groot, groot waardeskuive plaasgevind. Gestrand aan tafel vertel my kinders vir my hoe onderwijzers, die onderwijzer gaan uit die klas uit, want jy kan nie meer die kind uitstuur nie, elke kind het regte, jy mag hom nie onderwijer nie, maar ek kan niks met julle uitrig nie, so ek gaan maar uit die klas uit. Teenoor vroeger, lieve aarde, my boude brand nou nog vir meneer Van den Berg se ouwe. Jy het geluister en die onderwijzer was die baas in die klas. Dink 'n bietjie hoe die waardes van kerke en geloofsgemeenskappe geskuif het. Goed wat ons 'n paar jaar terug nog gepreek het is verkeerd. Preek ons nou uit dieselfde Bybel uit en sê, ja, maar daar, jy weet, ons moet net bietjie in ag neem. Verstaan jy dat waardes het geskuif? Goed wat reg was, is nou nie meer reg nie. En goed wat verkeerd was, is samjou nie meer verkeerd nie. Ek is oortuig daarvan as jy huis toe gaan, en sê nie, jy moet nie, maar jy sou 'n koerant of die ding oopmaak, gaan jy in elkeen van hierdie aardes, in die politiek, in die besigheid, in die onderwijs, iewers waarskynlik in 'n kerkgenootskap, een of ander krisis ontdek, want dit gebeur die heel tyd, en is 'n krisis oor ons waardesisteme wat geskuif het. Wat is die oorsaak van dit? Hoekom sit ons met hierdie krisis? Kan ek vir jou sê, ons heg nie meer waarde aan die waarheid nie. Kom, ek sê dit weer. Ons heg nie meer waarde aan die waarheid nie. Ek hoef die woordjie te gebruik fake news en jy kry die prentjie. As daar 'n rookie trek, dan moet daar 'n vuurtjie wees, of die waarheid is of nie, en ons spring op die bandwagon, en ons gebruik die woorde alweer, en is ons altyd so woorde wat in ons huis vloekwoorde is, en ons pak daai artikelkie, daai WhatsApp vol met al die woorde van, hier gaan ons alweer, en dit, en dit, en dit, en dit, en is nie eens die waarheid nie, en ons versprei hom, en die hele wêreld sien hom, en dan kom ons achter, oeps, dit is nie wat regtig gebeur het nie. Is daar nou weer een veldbrand van WhatsApps wat die hele wereld vol gaan, wat sê, skiese sê die waarheid nie, skiese sê die waarheid nie, nooit, nooit nie. Waarheid is nie meer vir ons belangrik nie. Ons wil nie rarig weet wat die story is nie, ons wil eintlik net die story share. Ons wil net praat oor die soetsappige deel daarvan. 40 jaar terug het die hele wereld saamgestem oor, dis reg, dis verkeerd. Hoe het ons gekom by 'n generasie, ouens, jou hare sal reg opstaan as jy met die kinders by die skool en selfs in die gemeente praat, dat goed wat ek sou weet van kinds daar af, dis verkeerd, dan sê hulle, o, mag ons dit nie doen nie, hoekom nie? Dat hulle nie weet wat is reg en verkeerd nie. 40 jaar terug het die ouens geweet, dis reg en dis verkeerd, en hulle het nie noodwendig gedoen wat reg is nie, maar hulle het geweet, hulle doen verkeerd en hulle het bely, en gesê, ek maak verkeerd, ek weet. Daar is deel in ons samenleving vandag, wat so ver gaan is om te sê, daar is nie meer iets soos reg en verkeerd nie. Kan ek vir dit waag om vanmorgen vir jou drie voorstelle te gee, van hoekom ek dink ons so wegbeweeg het van liefde vir waarheid, liefde vir egtheid, goed wat vas ankers in ons samenleving is. Die eerste ene is, ek dink, ons is in die krisis gedompel as gevolg van 'n filosofie met die naam van individualisme. Hy het so 40 jaar terug sy kop uit begin steek. Hierdie filosofie sê, man, wees anders, leef uniek, wees jy, jy. Leef vir jouself, net jy kan die standaard van jou lewe bepaal. Net jy kan oordeel oor wat werklik belangrik is vir jou. Net jy kan besluit wat reg en verkeerd is vir jou. En ek het nie, niemand anders het eintlik 'n reg of 'n plek om vir my te sê of ek reg of verkeerd is nie. Dis my saak. Waarop het neerkom is ek is basies God. En ek besluit alleen. Individualisme. Dit was nie so nie. Glad nie. Hy het stadig maar seker, soos gister het ons gepraat van die kompas, as jy hier 1 graadjie weggee, oor 10, 15, 40 jaar later, kan jy nie glo dat jy van daar af na daarna toe beweeg het nie, maar het hier so begin. Die Wall Street Journal het 'n studie gedoen oor CEO's in Amerika, reg oor Amerika.
44% van hulle sê, hulle vra nooit iemand anders se raad nie, hulle weet wat die regte ding is om te doen. 44% van hulle. 3% van CEO's, groot maatskappye, mense wat miljoene rande van ander mense se geld mee werk. Net 3% van hulle sê, hulle kry die opinie van ander mense in. Individualisme. Dit was nie so nie. Maar hierdie individualistische ding kom daarom al van ver af, moet ons eerlijk wees. Rigters 21 vers 25 sê, in daardie tyd het Israel nog nie 'n koning gehad nie. Die Engelse Bybel praat van authority, hy het nog nie authority gehad oor hulle nie. Nou kyk nou, elkeen het gemaak soos dit vir hom reg was. Dis waar ons vandag is. Wie is ons autoriteit? Ons druk 'n pit vir die president, ons worry nie oor die politie nie. Wie is nou eindelijk ons samenlevingse autoriteit? En as jy net in Suid-Afrika nie, kyk wat denk die Amerikaners van hulle president, kyk wat denk die Duitsers van hulle regering, wat nie kan by mekaar uitkom nie. Dis 'n samenlevingsding en het begin by individualisme. Dis 'n lekker filosofie om te onderskryf. Dis eintlik 'n maklike ene. Daar is die regters nie, daar is die standaard nie, daar is nie reëls nie, daar is nie absolutes nie. Jy maak wat reg is vir jou. As ek het kan regverdig om onwettig op jou eiendom te kom, dan het jy geen reg om my leed aan te doen nie. Jy moet eers kan bewys dat ek jou skade wou doen toe ek by jou huis ingestap het. Dis nie net 'n filosofie nie, dis ons wet vandag, dis hoe ver ons getrek het. Jy weet wat het vroeër jare gebeur as jy jou voet op my eiendom sit. Dit is myne. As jou oortuiging, as ek jou oortuiging weerspreek, en ek laat jou voel dat ek diskrimineer teen jou, is ek die verkeerde een. Ek mag jou nie laat voel dat ek diskrimineer nie. Al is ek reg, ek mag jou nie so laat voel nie. Dis hoe dit is vandag. Dis hoe mense in die howe beland. Dis hoe mense vandag boetes, 250.000 rand se boetes moet betaal op beslag. Individualisme. As ek my mag waag, 'n tweede rede is weer 'n filosofie wat ons so stadig aan ingesluk het. Die filosofie van sekularisme. Dis 'n vreeslike groot woord vir sommige ouens. Sekularisme kan ek basies in 3 woorde opsom. God is oorbodig. Ek sê nie God, daar is nie 'n God nie of God bestaan nie. Ek sê net Heng, hy hoef nou rarig nie in elke gesprek op te duik nie, hy hoef nie in die parlement te wees, hy hoef nie in ons skole te wees, hy los hom daar en ons doen ons ding. We've got this. Vir die laaste 40 jaar het ons al meer en meer God uit die samelewing uit verwyder. Rustenburg is geseend met wonderlike skole, met onderwysers en personeel wat werklik lief is vir die Here, en 'n paar ander plekke, maar die meeste skole in hierdie land het nie plek vir God nie. Dis 'n feit. Ons het God uit die parlement uitgehaal. Die naaste wat ons daaraan kom is, buig jou hoof, gee 'n paar oomblikke stilte, amen, kom ons gaan aan. Het jy al gesien wanneer jy op 'n artikel in die media wil kommentaar lewer, die Bybel sê ons moet alles geestelik beoordeel, en jy wil geestelik oordeel gee oor hierdie artikel, en dan word jy uitgemaak as uit die oude doos uit. Hoorie, waar kom jy vandaan? Is jou kop gemif? Wat mekeer jou? Ons leef in 2018, het jy dit agtergekom. Jy word uitgemaak asof klipdom, wanneer jy dit waag om uit die perspektief van Godse woord na die media toe gaan. In die meeste lande is God gereduseer letterlik tot net 'n slogan. As hulle spesiale toestemming kry, dan mag daar 'n versie uit die Bybel uitgelees word, wat nou asseblief net nie enige iemand affronteer nie. En as jy dan nou 'n gebedjie moet opsê, in hemelsnaam moet net nie die God se naam noem nie, net nou affronteer jy 'n ander geloof. So gebruik net Almighty God en almal is happy en ons gaan aan. Vir meeste mense wat aan hierdie sekulêre filosofie vashou, is God net nog 'n deeltjie van hulle lewens. En ons gaan aan. Thank you God. Nou doen ons die res van my lewe. Dis vir my so absurd. Dis vir my hartseer as ek in Amerika kom en jy kyk op hulle muntstukke agterop, dan staan daar In God we trust. Trust hulle op God? Allerminst nie, hulle trust in die dollar, die mighty dollar, en alles gaan oor daai dollar.
Hulle constitutie is gebaseerd op die 10 gebooie. Allemaal weten, dis common sense. Die 10 gebooie is waarop die constitutie gebaseerd is. Maar er mag geen bijbels, met andere woorden, bij implicatie, geen 10 gebooie in enige staatsgebouwen komen en geen skole nie. Maar die constitutie is gebouwd op die 10 gebooie. Hulle Declaration of Independence gee aan God, die skepper die eer en die skepper het hulle die vryheid, freedom of the land gegee. Maar in die skole is daar nie 'n skepper nie, daar is net 'n bing bang en die evolutie theorie. Dan kan hulle die naam van die Here ydelik gebruik. Dis 'n gruwel. Jy kan omtrent niks meer flieks uit Amerika uitkyk soos wat hulle die Here se naam gebruik nie. But in God we trust. Ons constitutie is gebaseer op die Bijbel, op die 10 gebooie. Dis asof jy die ceremoniële ding moet doen om te sê God bless America. Maar ons wil alsjeblieft net nie weet wat er God het is nie. God is daar, en hy was al great vir ons voorvaders, ons founding fathers, maar hey, ons is nou in 2018, we've got this, moet nie worry nie. So waar kry mense hulle morele waardes vandaan, vandag? Wat vorm, volgens navorsing, die kinders wat opgroei se value system, se waardes, vat te raai? Nie die kerk nie, nie die school nie, nie die ouers nie. Oprah Winfrey, Dr. Phil en Judge Judy. Navorsing. Kan jy dit glo? Nie eers ouers het meer inspraak in hulle kinders se lewens nie, want ons gee soveel blootstelling vir ons kinders, ons gee soveel waarde aan mense, met die naam van Dr. Phil en Oprah the Great, dat dit die meningsvormers, die waardedraers in ons kinderse levens geword het. Goed, zeker meer in Amerika as hier, but still, al die hordestrookies prente wat ons kinders kyk, besef ons nie, hulle waardes word ons kinderse waardes nie. My kinders was so groot, toe ek hierdie ding besef. Hulle het die story gekyk en die meisiekind met die lange hare het kwaad geword van maan, toe stamp sy haar voet so en sy draai so om. En die volgende keer toe sien ek Elrie doen precies wat hy dogtertjie gedoen het. Dis hoe mense doen, want dis hoe dit vir ons voorgehou is. Geen wonder ons kinders luister op die skoolbus. Maar wat is hier die rapper se naam? So die Here se naam die hele tyd uitelik gebruik. Jack Sparrow. Dis wat nou in ons, jou kinders se lewens gebeur. Want wie vorm hulle opinies, wie vorm hulle waardes? Dink 'n bietjie hoeveel tyd spandeer hulle in sekere kringe. Romeine 1 vers 25. They exchanged the truth of God for a lie. And worshipped created things rather than the creator. Ouens, hierdie is nou vir jou een stuk waarheid. Is God goed vir ons? Bless hy ons? Verdien ons dit nooit gesien nie? Worship ons om daarvoor? Nee, ons worship die creation. Die mooi blinkkar en die groot huis en die mol en die magie en die mooi tuin. Die skepping word vereer, nie die skepper nie. Vandag is 90% van Rustenburg besig om die skepping te vereer. Net 10% van Rustenburg sit hier en in al ons kerke in die dorp om die skepper te eer. Dis 'n feit. They exchange the truth of God for a lie and worship created things rather than the creator. Hulle het immer so ver gegaan om die ware kennis van God te verkwansel, vir die leuen en Godse handewerk te vereer en te dien, in plaas van die skepper self. Sekularisme. Mag ek 'n derde ene vir jou voorstel, van waarom ons so ver afgedwaal het? Is 'n moeilike woord, is relativisme. Relativism in die Engels. Ek kry nie 'n mooi Afrikaanse woord nie, maar waarop het neerkom is, alles is in between. Daar is nie absolutes nie. Daar is nie
'n reg of 'n verkeerd nie, alles is hier in between, alles is relatief. En die gedachte achter relativisme is, wat waar is vir jou is nie noodwendig waar vir my nie, wat reg is vir jou is nie noodwendig reg vir my nie. En eintlik kan niemand 'n oordeel vel nie, want het hang af wat is die omstandighede. Daar is 'n moord gepleeg. Ja, as nie noodwendig reg of verkeerd nie, het hang af wat was die omstandighede. Dan kan ons sê of het reg of verkeerd was. Wie is die judge? Die een se familie wat dood, die ou wat dood is se familie, of die een wat die dood gepleeg het? Wie is die regter oor hierdie saak? Dis 'n wonderlike manier om te leef as jy nie skuldig wil voel nie, want as jy standaard te hoog is, dan maak jy hom net bietjie laer en, wow, ek kry dit reg. Jy al gehoor mense sê goeie soos dit, maak jy regtig saak wat jy doen nie, solank jy net opreg is en dit uit jou hart uitkom. Dis die goed wat ons jong getroudes en ondertoe vir ons sê. Dit maak jy regtig saak wat jy doen nie, solank dit met 'n suiwer hart gedoen is. Nou sit ek en dink oor hierdie ding en sê ek, hoorie, wat? Wat sê jy vir my? As jy glas water, jy dink jy gaan 'n glas water drink, maar is arseen. Kan jy met die beste bedoelings in jou hart daai glas water arseen drink, jy gaan doodgaan. Dit maak saak wat jy glo. Dit maak saak hoe jy dink oor goeders. Jy kan nie maar net 'n mooi motief hê nie. Verkeerd is verkeerd en reg is reg. Maak nie saak hoe opreg jy goeders doen nie, as jy arseen drink, gaan jy opreg dood wees. Vanoggend toe ek Buffelspoort toe ry, toe dink ek aan hierdie voorbeeld. Ek moet wag by die robot. Dis maklik om net gou-gou daar waar jy van die snelweg afklim, jy weet daar by wat is die Mercedes garage se naam? Miami of is dit Mools, wat sê die is daar? Daar waar jy afklim. Hoekom kan ek jy net daar afgaan en op die snelweg dit 'n oprit maak in plaas van 'n afrit nie? Hoekom moet ek nou juist wag om aan die ander kant te gaan afklim? Relativisme sê, as dit vir jou 'n oprit is, dit kan vir my 'n afrit wees. Nou dink gou 'n bietjie hieroor, ouens. As ek met my goed bedoelde hart, suiwer motiewe, teen die afrit my oprit maak, gaan ek met my mooie motiewe en al in 'n ongeluk kom en waarskynlik doodgaan. En waag dit nou net dat hierdie ou wat nou by die regte afrit afklim, sy venster afdraai en vir my skree, "Hey, jy ry op die verkeerde pad." Dan sê ek vir hom, "You judging me. You's judgmental, vark jy. Jy's narrow-minded. Maak oop jou kelkie, hierdie kan net sowel 'n oprit wees as 'n afrit. Moenie my so judge nie. Wat's fout met jou?" Dis wat mense doen. Ek dink dis stupid. Maak nie saak hoe opreg jy 'n leuen glo nie, 'n leuen is 'n leuen. As mense die waarheid met jou deel, is hulle nie veroordelend nie. Al hou jy nie daarvan nie. Hulle is eintlik goed vir jou. Die Here sê, die woord van waarheid sê, dis beter dat iemand in jou gesig vir jou sê iets wat seer maak, as wat hy agter jou rug die waarheid gaan praat en jou laat goed voel. As mense deur krisisse vergaan, dan kom vra hulle vir my, "Hoorie, dink jy nou ons moet nou maar saam intrek?" Hæ? Nee! Een verkeerd maak nie plus nog 'n verkeerd maak dit nou reg nie. Verkeerd bly verkeerd, jy maak dit net erger. Nou die dag gesê 'n paartjie by my 9 maande getroud. Dominee, hulle sê eintlik vir my pastoor. Pastoor, hy sê so en ek sê so. En albei van ons is reg, so ons moet seker nou maar skei want ons is vir mekaar bedoel nie. Hæ? Nee, ouens. Wat van die Here het gesê ek haat egskeiding vir al die seer wat dit vir jou gaan bring. Daar is absolutes in die lewe. Glo jy in die wet van swaartekrag? Jy kan op jou kop staan en sê ek weier om dit te glo, jou waarheid is nie myne nie, maar as ek hierdie foon in die lug opgooi, waarborg ek jou, ek gaan afkom, want daar's 'n absolute wet met die naam van swaartekrag. Al hou jy nie van hom nie, al dink jy dis oudtyds, al dink jy dis verkrompe, dis 'n absolute. Besef vir die ouens wat so nie in die absolutes wil leef nie, dat NASA, hierdie intelligente wetenskaplike organisasie, kan nie net 'n vuurpyl launch en sê, "Woeps, kom ons gaan maan toe nie." Want teen die tyd wat die vuurpyl daarbo kom, is die maan nie meer daar nie, want daar's 'n absolute wet wat sê die aarde draai en die maan en al hierdie goeters.
So naast dat moet hulle koppe gaan gebruik, want die absolute sê, ons moet om launch en ons moet al die calculaties maak, dat teen die tyd waar die maan daar kom, dat die rocket ook daar is. Dis absolutes, nie waar nie? Wat help een grenslijn? Jy weet, die draad is in jou en jou buurman. Wat help het as daar een draad is? Maar ek sê, dit hoef nie noodwendig die leiding te wees nie, is vir jou so, maar dit is nie vir my nie, so ek gaan my huis 2 meter oor jou grensdraad bou. Dan moet jy sien hoe absolute chaos is daar in die beurt. Wat help het as een middellijn van die pad, maar jy kan maar besluit wat die kant van die pad wil jy rijd. Maak jy saak, he, enige kant is goed genoeg. Absoluut, gaan jy een ongeluk veroorzaak. Op een stadium kom my ou na my toe. Ek het dit gewaag om te sê, daar is net een pad na die hemel toe, en dis deur Jesus Christus, die Seun van God. En hy kom na my toe en hy sê, jy was bietjie absoluut met jou stelling vanmôre. Onthou net, jou waarheid is nie noodwendig ander mense se waarheid nie. Ek glo, daar is ander gode ook. Ek sê vir hom, is jy absoluut seker daarvan? Hy sê, absoluut. Ek sê, I rest my case. Ek mag nie absolute stellings maak nie, maar is absoluut die waarheid dat daar ander gode ook is en jy kan kies wat die en jy wil doen. Die slegste ding in vandagse samenleving is om judgmental te wees. Kyk, vroeger jare, as jy vir die sharks geskree, dan was jy sleg. Maar deesdae, as jy judgmental is, is jy slegter as die sharks ondersteuner. Die waarde sit geskuif. En ek is nou nie judgmental nie, dis nou maar net my opinie. Ek wil nou niemand se gevoelens seer maak oor die saaks nie, ek bedoel maar net. Die woord tolerance is een van die groot sondebokke. Die woord tolerance in die woordeboek sê, I will respect you and treat you with dignity, even though I violently disagree with you. Dis wat die woord tolerance op een stadium beteken het. Maar iewers langs die pad het die samenleving die definisie verander, die waarde van die woord verander, en wanneer ek nou iets sê wat jou laat sleg voel, dan is ek intolerant. Nee, ouwens, ek respecteer jou juis, wanneer ek vir die waarheid vertel. Imagine, jy kom by die dokter, en die dokter sê, ek is so jammer, maar jy het kanker. En die patiënt sê, wie denk jy is jy om my te judge dat ek kanker het? Die waarheid, bly die waarheid of jy daarvan hou of nie. 1 plus 1 is 2, dis een absolute waarheid. Daar is nie vir alles in die lewe hierdie relativisme nie. Tolerance is een sondebok. Efesiërs 4 vers 17 sê, they are hopelessly confused. Their minds are full of darkness. They are far away from the life of God. And they don't care anymore about right and wrong. Is dit ons samenleving? Die waardevolle boek van waarheid, wat oor alle tyd en grense heen trek, het weer eens iets te sê oor. We are hopelessly confused in ons samenleving. Lyk vir my, sommige ouwens is so open-minded, hulle breins het skoon uitgeval. Dis tyd dat ons weer die breins toemaak en begin dink oor sekere goeders. Moses het vir Farao gesê, laat my volk trek. Hierdie Farao wil sê, laat my volk dink vir 'n slag asseblief toch. Dat ons kan vrykom. Dink 'n bietjie. Wat is die koste van hierdie verwarring? Van hierdie toleransie? Van hierdie waardekrisis? Wil jy weet wat is die koste daarvan? Wat is die probleem? Sit aan jou TV. Sit aan die radio. En jy gaan hoor die prys wat ons betaal. Kan ek gou vir jou ietsie sê? In Amerika, elke 28 minute, word 228 kinders gemolesteer. Elke 28 minute. 57 kinders hardloop weg van die huis af, vanweer die violence in die huis. 20 kinders probeer elke 28 minute selfmoord pleeg. Vir elke McDonald's waar daar is, in Amerika, en daar is baie, is daar 3 adult shops. So, elke 28 minute is daar 290 kinders wat sy ouers skei. 290 kinders wat sy ouers skei. Dis die prys wat ons betaal vir die feit dat alles is nie reg nie en alles is nie verkeerd nie en ons moet nou 'n mooi dinkie oor en miskien moet ons net weer praat. Nee. Spreuke 29 vers 18 sê,
As daar geen openbaring is nie, word die volk bandeloos. Die ou mense se taal het my baie keer lag. Die woord bandeloos beteken, dan maak hulle hulle broeke los. Dan begin die negosie sak hier uitkom en dan sit groot gemors. Bandeloos. Where there is ignorance of God, crime runs wild. Het jy gesien hoe lyk die wêreldse foto's? Crime runs wild. Why? Because there's the ignorance of God. As daar nie 'n God is nie, hoef ons nie na sy boek toe te gaan nie. As ons nie na die boek hoef te gaan nie, dan hoef ons nie die reëls binne in die boek te volg nie. En as daar dan nou nie 'n absolute waarheid is van sê jy mag nie moor, jy mag nie steel nie en hierdie goeders, dan anything goes. Dan as ek 'n goeie rede het, mag ek jou doodskiet. As ek 'n goeie rede het, mag ek jou skei. Ek hoef nie eens 'n goeie rede te hê nie, ek hoef jou net nie meer te like nie, dan is dit ook fine. Want daar's nie meer 'n absolute standaard nie. Ons vat die standaard weg en anything goes. Stem jy? Ons samelewing is moreel bankrot. Ons waardes is omgedraai, we confused. Ons vermoor dosyne ongebore babas, maar ons beskerm die renoster. Ons mishandel kinders, emosioneel, seksueel, verbaal, maar ons straf mense wat hulle honde nie kos gee nie. Die een wat sy lewe lank goed en reg gelewe het, is 'n ou drup. Maar die een wat gemoor en gesteel en in die tronk was en boonop 'n boek vrygestel is en as hy nou nog in die parlement kom, dis ons heroes vir die dag. Maar die oom wat sy lewe lank getrou was aan sy vrou, die beste pa vir sy kinders was, is maar net sommer nog iemand. Die ou wat al hoeveel huwelike opgemors het, kort kind in die nuus is vir dwelmmisbruik, waarskynlik iewers op die internet uitgevang is vir oorspel en wie weet wat nog alles. Dis die ou wat die Oscar kry en dis ons kinders se heroes. Jesaja 5 vers 20. Verwoesting wag vir hulle wat sê dat sleg goed is en goed sleg is. Dat donker lig is en lig donker. God word nie bespot nie, julle ouens. Hy sê dat presies wat jy saai, gaan jy maai. Ons maai wat ons die afgelope 40 jaar gesaai het. Ek maak klaar, kom ek gee vir jou nog so 1 of 2 skrifgedeeltes. Spreuke 29 vers 18. Waar die wil van die Here nie bekend gemaak word nie, verwilder 'n volk. There's chaos, sê die Engelse vertaling. Psalm 11 vers 3 in die God's Word vertaling sê, when the foundations of life are undermined, what can good people do? Ouens, wat kan ons doen? Ons moet ons fondasies herbou. Ons moet ons fondasies in my en jou hart herbou. Wat is reg en wat is verkeerd vir my? Ons moet die fondasies in ons huisgesin herbou. Wat is reg vir ons huisgesin? In ons familiesirkel. Ons moet die fondasie herbou in jou besigheid en in jou klaskamer. Dis reg, dis verkeerd en dit is nie onderhandelbaar nie. Hoe weet ons wat is reg en wat is verkeerd? Nie omdat ek of jy dink dit is reg of verkeerd of omdat my ouma dit vir my gesê het nie. Eenvoudig, wanneer dit anti-God is, is dit verkeerd. As iets teen God se karakter is, is dit nie reg nie. God is eerlik. So wanneer ons oneerlik is, is ons verkeerd. God is getrou. Wanneer ons ontrou is, is ons verkeerd. God is regverdig. Wanneer ons onregverdig is, is dit verkeerd. Finies en klaar, wanneer dit anti-God se standaard, God se karakter is, is dit verkeerd. Spreuke 2 vers 9. As jy aanvaar wat ek vir jou sê, sal jy insig hê in wat regverdig, reg en billik is. Hoor die Engels sê, God shows us how to distinguish right from wrong. Nie een of ander heidense politician nie, ouens. God shows us how to distinguish what is right and what is wrong. How to find the right direction every time. Jy sal dit nie glo nie, maar die stigter van Amerika, die pa, Abraham Lincoln, het gesê, morality without God is impossible. Morality without God is impossible. Sy opvolger George Washington, die grote, het bygevoeg en gesê,
A moral government without God is impossible. Hulle aanbid hierdie skeppings, maar hulle wil niks met die God te doen nie. 37% van die presidente, die founding fathers se aanhaling, 37% van al hulle aanhalings het kom direk uit die Bybel uit, maar vandag wil hulle niks met die Bybel te doen nie. 2 Timoteus 3 vers 16 sê, die hele skrif is deur God geïnspireerd en is nuttig, waarvoor? Te onderrig, om dit wat verkeerd is te weerlê, om ons tereg te wys en om by ons die regte leefstyl te kweek. Leefstyl. Ons moet elke keer die regte ding doen. To teach us what is true, daar is sekere goed wat waar is en daar is sekere goed wat onwaar is. To make us realize what is wrong, want sommige goed is net doodeenvoudig verkeerd. It straightens us out and teaches us to do what is right. Dis die woord van die Here. Daarom moet ons terugkom by die woord van die Here. Ek het oor die jare geleer dat waarheid moet universeel wees. En dit moet tydloos wees. Ek het groot geword in 'n milieu waarin as jy 'n Christen man is, dan moet jy jou hare baie kort sny. En as jy 'n vrou is, mag jy nie jou hare sny nie. Ek het groot geword in 'n milieu waarin dromme roep die duivel op, so moenie dromme speel nie. En dit was absolute waarheid. En toe eendag toe sit ek in my klein brein seentjie en ek sit en dink en ek sê, okay, nou hierdie tannies hier op in Afrika, so hulle kan nooit Christen word nie, want hulle kan nooit lang hare hê nie. Au, ey, na. En as ons nou net die regte ding wil doen met 'n kerkorrel, so dan moet ons nou oral in die wêreld kerkorrels import vir die kerke, want dit is die enigste manier ons Here mag aanbid, want ons mag net niks wat met ritme te doen het in import nie, dis van die duivel. En daar het ek begin besef, maar as God sê so, dan moet dit van toepassing wees universeel, alle kulture, tale en mense. En God se woord doen dit. In Korintiërs sê hy vir hulle moet hoede dra, maar nêrens anders dan nie, want daar was 'n kulturele probleem daar. Elkeen van die goed wat hy in die boek Brief Korinthe skryf is in antwoord op 'n vraag wat uniek is aan hulle omstandighede. Die res is waarheid vir ons allemaal. Tydloos, oor generasies, as oorspel 4000 jaar gelede verkeerd was, moet het 2000 jaar later nog steeds verkeerd wees en vandag nog steeds. Feite verander, waarheid bly dieselfde. Net 25 jaar terug het hulle vir ons gesê, die atoom is die kleinste vorm van lewe. Dit was 'n feit. Vandag weet hulle, binnen in die atoompie is daar 'n klomp protone en neutrone en ek weet nie wat se tone alles nie. Feite verander, maar waarheid staan vas oor plek en tyd heen. Psalm 119 maak ek mee klaar. Die dinge wat u vir ons gesê het, is vir my soos 'n lamp wanneer ek in die donker loop. Dit wys my hoe moet ek lewe. Ons moet ons lewens verander, julle. Spreuke 16 vers 20 sê, wie ag jy op die woord, sal die goeie vind, en hy wat op die Here vertrou, is gelukkig. Elke ou maak soos hy smaak, jy kan kies, waar wil jy gaan vakantie hou, jy wil kan kies hoeveel keer, die opties is onbeperk, maar mense is nie gelukkig nie. Hulle rook en snuif, en noem enige ding net om beter te voel, vandat ons nie meer reg en verkeerd het nie. Hoogste selfmoord syfers in die geskiedenis in die tyd waarin elke ou kan besluit wat is reg en verkeerd. Ouens, in hierdie reeks gaan ons praat oor waardes wat God wil hê in ons lewens moet toegepas word. Jy moet op 'n plek kom wat jy kies. Wat is jou waarde? En ongeag die druk van die wêreld, jy gaan daar volgens leef. Amen. Nou, maar dan sien ek jou volgende Sondag, bring jou notaboek en ons gaan in die woord van die Here indelf. Ons gaan Woensdae, daar vrae beskikbaar in jou selgroep, as jy wil verder praat daaroor, daar's ander opsies ook.